Goeiedag, sê my oom Choice Blankets is vriend Ziza, die trots geborgde beefblok in my own insurance. Gelei van voor en agter. Ek kom morsig pad toe. Op die watlyn. Annie Cooper, jou ganspens. Nou my oom Choice, ek het vir julle mos die storie vertel van die evangelis wat net lus was. Of die evangelis wat nooit sy lus kon keer nie. Ek het vir julle vertel wat het die evangelis met my gedoen en waardeur het ek gegaan en ek het vir hom gegee wat hy gesoek het en toe hy nou klaar die mug uitgetrek het by die kwaaf. Toe ek nou weer bel na evangelis toe, toe is het wrong number. Yes, hy het nou klaar gekry wat hy gesoek het en yes. Right, ek, Ziza, is so bietjie in depressie in. Vir 'n maand lê ek sak en as, tap toe kop. Hoe kan die evangelis nou sy lus so gekeer het en toe los hy my nou in the middle of nowhere. Yes, mug is uitgehaal. Hy was by kamers in wat hy nie moes ingegaan het nie. En hy het nie eens 'n sleutel gehad om my deur oop te sluit. Hy het net deur gebreek. So ek lê nou daar vir maande, maande lê ek nou, vir 'n maand lê ek sak en as. Vra myself hoe het ek aan so gekom, hoekom moes dinge so gebeur het en so baie vrae wat deur my kop gekom het, gegaan het van hy man. Yes. Maar weet julle die ergste van alles, ek is nou in daai depressie statement. En hy ma, daai vir 'n maand lê ek plat. En hy next maand toe voel ek, ek staan nou op. Ek skud my ou stof af. We moving forward. Julle van 'n verlies binne 'n verlies. Hier is beter as jy 'n wins maak. Ek is van 'n verlies binne 'n ander verlies. Yes. Hoor jy, as so gebroke klips val ek sommer smoor verlief in Abdul in. 5 korsette. Yes. Benj, hy my tap toe met die gordynklere. Jy kom uit die evangelis uit binne in Abdul. Maar julle, soos ek sê, ek was nog jong gewees en 'n mens leer. Ek is binne in Abdul seker so vir 7, 8 maande het ek in Abdullah uitgegaan. Yes. Ooh, julle, hy was ook net so 'n nagmerrie gewees. Ek praat van wit lakens toe gaan, was nie sommer soos 'n mens tussen die wit lakens in sal kruip en goed ding doen nie. Ja, as ek my kom kry, die man my sommer op die diepvries. Die ding val sommer op die diepvries uit. Ooh, ja, as ek my kom kry, die man my sommer op 'n, uit so 'n plat kassie gehad, ek is sommer bo by kassie. Ja, ek lê elke aand soos 'n eystervark, die bene is net so hoog in die lug. As ek my kom kry, is hierdie een bout van my net so skuins in die lug. As ek my kom kry, is die ander bout net so terug. Dit was 'n saak van epidermiese proporsie. Yes. Hoor jy, as ek soggens opstaan, het ek net 'n moegheid in my van, het gaan elke aand so. Ja, dit lyk vir my as amper soos 'n werk wat is amper soos nagskof wat ek deur gegaan het vir 8 maande. 7, 8 maande. En ek praat nou van jare terug, so ek het so 7, 8 maande het ek met hom aangegaan. Ooh, Ziza is net moeg soggens. Ooh, Ziza is net moeg en Ziza kan nie meer nie, van saans is die nagskof aan. As tyd wat ek my sommer in die slaap hou, as ek my kom kry, dan ry hy deur my slaap vir my. Julle, dit was nie my, dit was nie, dit was nie van 'n stryd en binne 'n stryd, van 'n verlies af binne 'n verlies. Daar sê wat ek regtig slaap. Kyk jy, dan ry die man sommer met my. Kyk, hy ry op die grondpad, hy ry op die teerpad, hy ry op die witlyn, hy ry weer op die geel lyn. As net 'n geryery, ek weet nie wat was sy setup met my nie. Ooh, en ek sê vir myself, zie, hier sal jy met jou koppietjie uithaal, hier. As jy nog wil hê, jou filament moet nog 100 binne is, as jy wil nog hê, paar draadjies moet nog 100 werk, sal jy moet vir jou uithaal. Kyk jy van, ek meen, ek kom uit evangelis uit. En evangelis het by kamers ingegaan, wat hy nie moes ingaan nie. En hier kom Abdullah ook, hy kom, breek ook net deur. As amper soos 'n huis wat alleen staan, as jy jou kom kry, daar's niemand mense en 'n breek die Handsakkies, die rugsakkies, die mense breek hom af. Die vensters word deurgebreek, die kosyne word uitgehaal, die bakstene val. Ek was sommer los van binne af. Ah, ja, as ek ook so gesit het, dan kon ek ook voel hoe los is my binnegoed van binne af, van hierdie Abdullah het nie met my gespeel nie. Ek sê vir julle, dit was nie goed gewees nie. Dit was regtig nie goed gewees nie. Hy het my tap toe gebenets. En in hy wat hy my so tap toe benets, moet ek nog, saans moet ek 100 meters hardloop. Ja, as ek my kom kry, is dit hoog spring. As ek my weer môre aan kom kry, is dit ver spring. Ja, as ek my kom kry, is dit gewig stoot, so die saans met my gevoel. Ja, ek was soggens moeg. Ek voel soos die nagskof, mense wat van die werk afkom. Maar het word met my gevoel, lyk die woel gaan uit die mode uit. Ah, nee, dat was nie goed gewees nie. En kyk, daai toe is ek nog jong, toe is ek nog 'n jong blaartjie wat nie 'n rus kan kry nie. Ah, ek kom maar nou net van evangelis af. Toe drop hy my ook sommer soos 'n nat patat. Binne Abdullah. Toe hardloop ek al weer 100 meter. Ek nog 'n ding, Abdullah gaan my net toe bench. En as die ou man nou maar rustig en ek as maar by hom kantie. Hy hardloop net so. 1005 saans. Ooh, julle, dit was nie goed gewees nie. Kyk, as my ma by my kom, ek kan ek is ordentlik met haar gesels, want die oogies wil net tap toe val. Want ek hardloop alweer vanaand 'n marathon. Ah, maar so het ek geleer. Nou sê hy vir my van hier af en nie verder nie. Hy 7, 8 maande, toe sê ek, ek sal maar vir my 'n bankrekeningkie oopmaak. En dan sal ek moet begin my jakkes maniertjies uithaal en begin van hierdie winkels die geldjies vat en betaal maar my rekeningkie. Soos ek die dag voel, ek kan nie meer nie, ek sal nie kan meer nie. Dan los ek vir hom en ek kyk na my bankrekening. So gemaak, so gedoen en ek is so uit by hom. En dan van eendag gesê, Abdullah, you putting me every night on that tabletjie. And after that tabletjie, you put me on your deep freeze. Now, I'm not a speelding that you can play with every time. I didn't know that things that you doing here. I'm doing my things on the bed, not on the skottelgoed, not on the featurizing. You said me, you can't see me. I'm moving forward. I'm leaving you, and I'm straightforward. I can't breathe in. I can't breathe lekker here. I'm feeling that I'm versmoring here in that relationship. I can't breathe like a lady. I breathe like a deer. So I can't. So I explain myself to him. My English dries sometimes up because I'm grade air out of school, but I explain my separation salutation. I explain me to him. And I say for me, I can't go through that lot of things. I come out of a verliesing, and now you putting me back in that memorizing verliesing, and I can't stay in that emotionality relationship because you must love me. You can't do such of things to put me on.